leef ryk. En jy oomblik daar gedink, hoe sal jy loop, hoe sal jy dink, hoe sal jy praat, hoe sal jy voel, hoe sal jy leef as jy weet, jy het die grootste rykdom. Baie dankie dat jy hier kyk waar God ons inspirasie gee vir vreugde en vryheid, vir vervulling en vrede. Mag jou oë blink vir 'n nuwe wow en 'n nuwe aha soos God jou aanraak in hierdie gedeelte. Ek hou daarvan om met so 'n bietjie humor te begin. 'N seentjie vra vir sy pa: "Pappa, is dit goed om goggas te eet?" "Nee," antwoord sy pa. "Dis walgelik. Ons praat nie oor sulke goed terwyl ons eet nie." En so gaan die gesprek in stilte verder die ete. En na ete vra sy pa vir hom: "Waaroor het jy nou weer gevra van die gogga?" "Nee," wat sê die ouetjie, "dit is niks nie. Daar was 'n gogga in jou sop, maar dis nou weg." Nou ek hoop dat al die goggas uit jou sop uit sal wees. Ek hoop dat jy iets sal beleef in die boodskap van vandag, dat die goggas uit jou gemoed uit sal kom en dat jy die rykdom van God werklik sal beleef. Kom ons bid saam. Here, in Psalm 23 sê Dawid dat U ons so seën dat ons beker oorloop. Tog voel almal nie dit is nou so nie. Vir baie voel dit hulle bekers leeg. Hulle het tekort en hulle wonder waar vandag se brood vandaan kom. Sal U asseblief deur vandag se boodskap weer hoop gee totdat elkeen se beker oorloop van U genade. Sal U so seën dat daar meer as genoeg in elkeen se beker is sodat die wat vol bekers het ook kan deel met ander, sodat nog meer mense U genade kan beleef. Seën asseblief vandag se woord. Seën wie ook al luister en wie ook al kyk, asseblief. Amen. Ons gaan twee gedeeltes uit die Bybel uit saam lees en dit gaan op die skerm ook vir jou verskyn ter wille van jou gerief. Die eerste gedeelte is in Matteus 3 vanaf vers 13. In daardie tyd het Jesus van Galilea af na Johannes toe by die Jordaan gekom om deur hom gedoop te word. Maar Johannes het dit probeer verhinder deur te sê: "Ek moet eintlik deur U gedoop word en U kom na my toe?" Jesus het hom geantwoord: "Nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen." Daarna het Johannes ingestem. Jesus is toe gedoop en het dadelijk daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant hom oopgegaan en hy het die gees van God soos 'n duif sien neerdaal en op hom kom. Daar was ook 'n stem uit die hemel wat gesê het: "Dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my." Ons gaan ook 'n tweede gedeelte saam lees en dis 'n enkele vers wat Paulus skryf in Efesiërs hoofstuk 3 vers 8 juis oor rykdom. "Hoewel ek," sê Paulus, "hoewel ek die geringste van al die gelowiges is, het hy aan my hierdie voorreg gegee om aan die heidene nasies die evangelie van die onpeilbare rykdom van Christus te verkondig." Tot sover ons skriflesing vir vandag. As 'n mens vir mekaar vra, is daar enige iemand wat ryker sal wil word? Dan sal almal waarskynlik sê, "Ja, geef net vir my die manier en die metode en hoe gaan ons dit reg kry?" En gewoonlik dink 'n mens die eerste maal aan geld. En as ek nou vir jou 'n R200 sou gee, dan is die vraag onmiddellik, is jy nou ryk? Nou, dit hang af van watter standaarde jy dit meet. Jy's ryker as net nou, omdat jy R200 bygekry het. Maar jy gaan dalk nie voel, in die sin van hoe jy rykdom verstaan, hoe ek rykdom dalk verstaan, dat ek enigszins of jy enigszins ryker is nie. En elkeen van ons het 'n idee hoe ryk moet lyk. In die meeste gevalle assosieer ons rykdom as geld, as finansiëel ryk, en om so te dink is uiteraard nie verkeerd nie. Maar, dis net hopeloos te beperken. Ons stel onsself by voorbaat op vir ongelukkigheid, want ons maak die maatstaf net finansies. Ons neem net een enkele aspek van rykdom in ag, en dis naamlik geld. En rykdom is soveel ruimer, soveel wyer, soveel meer as net dit. Ek het onlangs gevlieg en dit was vir my opvallend in hierdie bepaalde vlug dat daar toe 7 mense met rolstoele na die vliegtuig gestoot is. En met eens het ek die rykdom besef van hoe gemaklik dit is as 'n mens wel kan loop, as jy wel kan trappe klim, as jy wel vryheid van beweging kan hê. En dan kan mens sommer dink, watter rykdom is daar nog? Ja, onmiddellik dink 'n mens dan aan die rykdom van gesondheid, of die rykdom van vrye denke, of van stemgeregtigheid. Jy mag 'n kruisie maak om vir iemand te stem. Het jy al gedink as jy kan vakansie hou en vrye tyd het? Ook dit is rykdom, al is dit dan net vir 'n bepaalde periode. Die rykdom van 'n dag sonder bekommernis en sonder vrese te kan wees, dis ook 'n besondere rykdom. Die rykdom van skoonheid, die rykdom van kreatiwiteit.
Nou, ek hoop ek het jou gedagtes oor rykdom so 'n bietjie losser, so 'n bietjie wyeer gemaak. En as 'n mens met hierdie wyeer perspektief werk, dan kom ons juist by die tema uit wat ek graag vandag wil hanteer. En dis naamlik die tema leef ryk. En saam met hierdie tema loop dan juist hierdie sin, die onpeilbare rykdom van Jesus Christus. Kom ek neem jou 'n oomblik terug na die omgewing van Matteus hoofstuk 3. 'N aantal jare gelede het ons per bus daar by die plek opgedaag waar dit waarskynlik in daardie omgewing was waar Jesus dan nou deur Johannes gedoop is. En ons was hier regtig lus om, dit was warm somer, ons was hier regtig lus om eintlik uit die bus 'n lekker verkoeling te klim nie en toe ons buite kom toe sal net 'n klomp vliee en mense is nog glad nie lus vir die geleentheid nie. Maar die punt vir die saak is, ons is toe by sogenaamde Betabara en dis in hierdie omgewing van die Jordaan waar Johannes meestal sy doopwerk dan gedoen het. En ons staf af na die rivier toe. Die water is modderig. Dis gewoon. Dis net 'n gewone dag. Kom ek wys vir jou 'n kort videogreep van hoe dit destyds afgeneem is. En verskoon die gehalte daarvan, dit was met die destydse ou kameras geneem. Onthou, destijds was daar nie toe sulke geboue of busse of kleredraggie. Dis net om min of meer 'n idee te gee van die water van die plek waar hulle ook dan nog vandag doop. En Jesus het bykans hierdie 90 km van Nazareth afgekom om hier deur sy neef Johannes gedoop te word. En by Johannes is al reeds baie mense wat het gekom sodat Johannes hulle kan doop. Want Johannes het verkondig dat die koninkryk naby kom en dat hulle moet bekeer en dat hulle die doop as teken van hierdie dieper dors na 'n intieme en liefdevolle verhouding met God. En dan stap Jesus nader en sê, Johannes, jy moet my ook doop. En Johannes wil eers nie soos ons skrifgedeelte vir ons sê. Hy is bewus alreeds, Jesus is anders as gewone mense. Sy ma het hom al vertel dat God vir Maria aangeraak het en dis hoe Jesus gebore is. Johannes weet dat hy wat Johannes is, eintlik net die een is wat moet buig voor Jesus as die beloofde verlosser. Maar Jesus trek vir Johannes in die groter prentjie van God in, want hy sê vir Johannes, dit gaan nie net oor hom nie, dit gaan oor God se wil, dit gaan daaroor om vir God te vertrou vir 'n beter, vir 'n ruimer, vir 'n groter toekoms, vir 'n ander toekoms. Johannes, jy moet my doop, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. En daarna het Johannes ingestem om hierdie wil van God na te kom, en hy en Jesus stap in die water in, en miskien, ek sien het so, miskien, in daardie oomblik, as daar ook vliee in daardie tyd was, die water ook modderig of wat ook al, maar besef jy dat in daardie oomblik het die atmosfeer verander. In daardie oomblik is die tyd getransformeer as ewige tyd, as hemelse ruimte, het skielik al die goed wat ons as mense normaalweg irriteer en pla by so 'n plek glad nie 'n rol gespeel nie. Want die Heilige God openbaar homself by hierdie plek aan Jesus en Johannes. En jy check ook al sulke momente beleef waar jy ervaar, maar hier's dinge skielik nou anders, dat die gewone met steeds ongewoon raak, dat dit buitengewoon raak, dat dit anders raak, dat dit heilig raak. En jy kan nie precies sê, met letter en punte en wat ook al, wat precies is hier aan die gebeur nie, maar jy ervaar anders. Jy voel met ander woorde, met eens hartseer, maar jy is nie regtig hartseer nie. Jy voel huilerig, maar jy voel nie, dit is 'n treur nie. Dis 'n alright hartseer. Dis 'n alright gevoel van trane. Of jy kan hoendervleis ervaar soos baie mense ervaar, asof iemand jou saggie streelend aangeraak het. Wat jy kry die sensasie dat elektrisiteit deur hulle liggame gaan. Of jy kry die diep gevoel van gelukkigheid, van euforie. Jy weet net, dis anders. En dalk het jy dit al beleef. Maar in hierdie moment het alles so anders geraak. Dat die geskiedenis van die mensdom, die hele lewensverloop van die mensdom van daardie oomblik af met eens anders geword het. Want God drie-enig word geopenbaar vir die mensdom, vir mense soos ek en jy.
Ek gaan net drie aspekte daar jou aandag op vestig. Die eerste aspek is om op te let. Jesus die Seun van God gaan die water in om volgens die wil van God gedoop te word. Met andere woorden, hier begin die verlosser sy openbare en publieke optrede. Die hoop van die wereld en vir die wereld na wie Johannes die hele tijd verwijst, word in die openbaar duidelijk bevestig. Hy is die hoop vir allemaal. En ons het hier te maken met wat Paulus dan die onpeilbare rijkdom van Christus noem. Dis die een van die drie eenheid wat saam besluit het dat ons mense sal maak destijds in die oertijd, in die oergeskiedenis, in die beginverhale van Genesis wat ons lees, waar God drie ene samen besluit neem, ons sal mense maak. Dis hierdie een wat nou hier verskyn. En die rede is dat God die mens nie aan sy eie lot oorlaat nie. Omdat God lewe en oorvloed vir sy skepsels gee, kom God as drie eenheid in Jesus nader en word die drie eenheid geopenbaar in hierdie verhaal. Wow! In Jesus is ons in die drie eenheid. Jesus word gedoop om een met mense te wees. Die tyd het ryp geword. Die goddelike oomblik van verlossing het aangebreek. Die onpeilbare rykdom van Jesus Christus waarin ons deel. Is ons koneksie met Jesus, met God, wat mens geword het by ons. Een tweede aspek om op te let. Die hemel gaan bokant Jesus oop en Johannes sien die gees neerdaal soos 'n duif. En die hemel wat oopgaan is 'n uitdrukking om te sê, dat is op 'n sigbare manier wat God wys, daar is toeganklikheid, hy is teenwoordigheid. En die beeld van die duif word juist gebruik as symbool vir die Heilige Gees. En duidelik kom die eenheid hier tussen Vader, Heilige Gees en Seun van God in hierdie moment na vore. En deur hierdie handeling ontvang Jesus op net die Gees en die verbintenis met God, sodat hy toegerus kan wees vir sy taak op aarde. Hy het juist gekom as mens. Nou word hy toegerus en goddelike sanksie gegee. En hiermee sê God vir Jesus, Jesus, ek bevestig, ek bemagtig, ek seën jou, ek stuur jou. So die onpeilbare rykdom van Jesus Christus waarin ons deel, is Jesus 'n koneksie met die Heilige Gees. Dis 'n koneksie wat ook vir ons is as ons vir Jesus volg. En vanuit hierdie koneksie met die Gees ontvang ons ons geestelike gawes, juis om as roeping en as lewe vir ander ook te dien. 'N derde aspek. Een stem uit die hemel sê, dis my geliefde Seun, oor hom verheug ek my. Jy moet onthou, vir 'n lang tyd was het stil, die profete het stil geraak, want die Jode het nie meer die stem van God so direk gehoor nie. En nou kom God aandui in hierdie moment, hier is die Messias, hier is die gesalfde wat ek beloof het, hier is die Seun van God, hy is my geliefde, ek het hom lief, ek geniet hom, ek is bly oor hom. En duidelik oor mense, God gee aan Jesus erkenning. Jesus het die menslike goedkeuring of erkenning nodig. Hy het goddelike sanksie om hier te wees, goddelike erkenning. Hy leef in en deur God se Seun hier op aarde. Die onpeilbare rykdom van Jesus Christus waarin ons deel, is juis Jesus se koneksie met God self. Dis 'n koneksie waarin ons deel deur Jesus wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is uit die dood. Dis 'n koneksie met Jesus wat leef, wat regeer, wat sit aan die regterhand van die Almagtige Vader. En wie in Jesus glo, is werklik ryk. Ons diepste en grootste rykdom is dat God drie-enig ons nooit sal verlaat nie. En altyd by ons is en altyd voor ons is. So kom ons vra mekaar, hoe sal jy loop? Hoe sal jy dink? Hoe sal jy praat? Hoe sal jy voel? Hoe sal jy leef? Hoe sal jy beweeg? As jy weet, jy het die grootste rykdom. Maar kom ons sit dit dan om in geloofstaal. Want ons weet, as jy weet, jy het daar die type rykdom, en ons praat in finansiële termen, dan gaan jy anders optree. Of jy praat in termen van positionele rykdom, dan gaan jy anders optree. Jou hele gedrag, jou hele houding weerspeel. So kom ons trek dit ook deur na ons geestelike lewe. Hoe sal jy loop? Hoe sal jy dink? Hoe sal jy praat? Hoe sal jy voel? Hoe sal jy leef? Hoe sal jy beweeg? As jy weet, jy het die grootste rykdom in Jesus. Hierdie Jesus het die hele al help vorm, is een van die drie eenheid. Die dieptes van die oseane bepaal, die hoogtes van die berge, die uitgestrektheid van die sterrestelsels wat nog steeds uitbrei. Dis hier die ryk Jesus, wat in ons alle behoeftes kom voorsien, wat die pad saam met ons loop, en ons ding net te beperk oor Jesus. Ons verwag te beperk van hom.
Om net 'n voorbeeld te noem, en dis 'n baie bekende een wat jy ook sal onthou. Terwyl ons net van geld gepraat het, toe Jesus kos vir 'n massa mense nodig gehad het, praat van 5000 mans en dan kom hulle vrouens en kinders ook nog by. So halfweg as jy 'n sommetjie maak, sê maar so 12000 mense, dan gee Jesus vir hulle kos, het 5 brode en 'n paar visse. En dan deel hulle dit so met die mense dat daar 12 mandjies vol oorbly. Dis hierdie Jesus van wie ons praat. Dis hierdie rykdom waarvan ons praat. Hoe sal jy loop? Hoe sal jy dink? Hoe sal jy praat? Hoe sal jy voel? Hoe sal jy leef? Hoe sal jy beweeg as jy weet jy het die grootste rykdom in Jesus? En hierdie Jesus gee vir ons die rykdom van oneindige goddelike liefde, oneindige goddelike vergifnis, oneindige goddelike genade, oneindige goddelike aanvaarding, oneindige goddelike gawes, oneindige goddelike kreatiwiteit, oneindige goddelike drome, oneindige goddelike durf, oneindige goddelike oorwinning. Hierdie Jesus is Jesus vir wie ons volg as ons ons lewe vir hom gee. En die doop van Jesus is die viering van hierdie Jesus se glorie en heerskappy. En daarmee het ons hele lewensloop en ons toekoms en ons hede en ons verlede verander. So as jy in Jesus glo, dan loop jy, dink jy, praat jy, voel jy, leef jy, beweeg jy in en vanuit hierdie rykdom van Jesus. So glo Jesus. Glo God se beloftes. Eien dit vir jou toe. En leef nou ryk vanuit die onpeilbare rykdom van Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Here, so dikwels voel ons so onmagtig, so buite beheer, so in stukke. Dankie dat U gekom het en vir ons rykdom kom gee. Die rykdom wat nie deur wisselkoerse bepaal word nie, maar deur U versorgende liefde. Dankie dat U as God Drie-enig vir ons innooi in hierdie rykdom. En help ons om ons daar te begin deur te onthou dat ons reeds in U ryk is en dat ons vanuit hierdie rykdom elke dag kan ingaan. Amen. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here het tot jou redding verskyn en sal jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. As jy gereeld inspirasie video's wil beleef, klik follow op ons Facebookblad of subscribe op hierdie Inspire Guru YouTube kanaal. En share asseblief, deel asseblief met ander, sodat die goeie nuus van God se omgee verder kan versprei. Indien jy kan help borg om hierdie inspirasie boodskap by nog meer mense uit te kry, kontak ons by hierdie skakel wat op die skerm verskyn. En vind nog meer goeie nuus by ons webblad www.inspireguru.com. Leef geïnspireerd.